Goeiemôre mats, dominee Dani hier so vanoggend. Baie welkom ook by die preekbegeleiding. En is lekker dat ons so 'n bietjie meer som van die Here leer. Ons leer tans bietjie van die boek Openbaring. Is die heel laaste boek in die Bybel. En hierdie boek bestaan uit beelde wat die Here vir die apostel Johannes gewys het. Amper soos prentjies. En dan beteken die prentjies iets, so dat ons het ook beter kan verstaan van wie God is en van wat hy ook gaan kom doen. So vandag gaan ons kweekie kyk na Openbaring hoofstuk 5. Net so 'n bietjie agtergrond in Openbaring hoofstuk 4 het Johannes hier so 'n beeld gehad en so met 'n visioen waar hy sien hoe dit in die hemel lyk en hoe die Here op sy troon sit en die engele om hom is en die mense en hulle God aanbid, hulle hom prys. En kom ek lees ons verder uit hoofstuk 5 uit. Wat sien Johannes hier? So hy sê, ek het gesien, die persoon wat op die troon sit, het 'n boekrol in sy regte hand. Daar was baie woorde op die boekrol geskryf, binne en buite. Die boekrol was toegeplak met 7 seëls. Ek het 'n sterk engel gesien. Hy het hard geskree en gesê, wie mag die boekrol oopmaak? Wie mag die seëls op die boekrol breek en die boek oopmaak? Maar niemand in die hemel of op die aarde of in onder die aarde kon die boekrol oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie gehuil omdat daar niemand was wat die boekrol kon oopmaak of daarin kon kyk nie. Maar een van die ouderlinge het my gesê, jy moenie huil nie, kyk, die leeu uit die stam van Juda, die wortel van Dawid het oorwin. Daarom kan hy die 7 seëls breek en die boekrol oopmaak. Toe sien ek 'n lam. Die lam het by die troon gestaan, tussen die 4 diere en die ouderlinge. Dit het gelyk of die lam geslag is. Hy het 7 horings en 7 oë gehad. Die 7 oë is die 7 geeste van God. God stuur hulle oor die hele aarde. En die lam het gegaan en die boekrol geneem met die regterhand van die persoon wat op die troon sit. Toe die lam die boekrol neem, het die 4 diere en die 24 ouderlinge voor die persoon gekniel soos 'n mens voor 'n koning kniel. Elkeen het 'n harp gehad en goue bakke. Die goue bakke was vol wierook. Die wierook is die gebede van die gelowiges. Toe sing die diere, die ouderlinge hierdie nuwe lied vir die lam. Net u mag die boekrol neem, u mag die seëls breek en die boekrol oopmaak, want die mens het u doodgemaak. Ja, hy het gesterf en het mense gekoop vir God, mense van al die stamme, tale, volke en lande. U het gesê God regeer oor hulle, soos die priesters wat vir God werk, en hulle sal oor die aarde regeer. En verder het al die engele en die hele aarde ook die Here geloof. Kom, kyk bietjie wat beteken aan hierdie. Heel eerste sê hulle, maar die leeu van Juda het oorwin. Hierdie is maar net 'n prentjie van 'n bosveld leeu hier naby ons. So, dit is glad nie 'n prentjie van hoe Jesus gelyk het nie, of 'n beeld van hoe Jesus moontlik lyk nie. Wat daar wel genoem word, is dat Jesus die leeu van Juda is, en dat hy oorwin het. So, ons dink aan Juda in die Ou Testament, waar koning Dawid dalk een van die bekendste konings was, en hy was ook 'n sterk man, het altyd gewen, en daarom het hulle gepraat van die leeu van Juda. So, dit dui op die koning van Juda, maar, baie jare later, toe is Jesus Christus gebore, en Jesus Christus se moeder Maria was familie van koning Dawid. En Josef ook so ver langs. So trou ons dat Jesus Christus ook genoem word die leeu van Juda. En ons weet 'n leeu is mos sterk. As 'n leeu brul, dan kan mens dit kilometers ver hoor. En so weet ons maar Christus het oorwin. Hy het die oorwinning behaal. Maar hoe het hy dit gedoen? Maar ons sien dit, hy het gedoen deur die lam te wees.
Mens sou dink dat God sou kom wen het deur die leeu van Juda. Maar nie, hy het gekom as 'n lammetjie en is mens bang vir 'n lammetjie? Nee, maat, 'n lammetjie is mos klein en cute en sag. Maar hoe het hy dan gewen as die lam? Want 'n lammetjie is gebruik om 'n offer te gebring het. En so het Jesus Christus hom as 'n offer gegee. Hy het met liefde kom oorwin. Hy het homself gegee in ons plek. En hoe wonderlik is dit nie. Christus het vir ons gesterf en deur sy bloed het hy ons losgekoop. So het ons altyd die Here sin kan wees. En hoe is ons altyd die Here sin? Dat ons priesters en konings is vir ons God. Hierso is 'n prentjie van hoe Aaron moontlik gelyk het, toe hy ook daarso wierook gebrand het. Wierook maak jy vuurtjie met kole destyds en dan sit jy goedes op wat lekker ruik en dan ruik die hele plek lekker en so sê die Here, maar ons is ook nou priesters vir hom, maar ons wierook is ons gebede en daarom moet ons altyd saam bid. Wanneer ons ook bid, dan praat ons met God en ons weet maar hy antwoord ons gebede. Maar dan is ons ook konings, ons moet regeer. Een koning moet kyk dat sy land alles regloop. En so gebruik die Here ons ook om nou al te regeer. Om te regeer oor die sonde. Dat ons nie luister na wat die wêreld sê en stout is nie. En te regeer dat ons die kerk van die Here ook bou. Vir ons maatjies ook vertel en hulle sê, kom sonderdag ook bietjie saam met ons kerk toe. Kom hoor bietjie. Dat God ons ook lief het. Sal jy het onthou, maats? Johannes wat hierdie beeld gesien het, van 'n lam, wat hier 'n boekrol oopmaak. Boekrol is, maar net hoe boeke destyds gelyk het, en hy was toe geseel, maar Christus kan hom oopmaak, want hy het vir die sonde van die wêreld gesterf, en hy regeer ook tot in altyd. Kom, ons bid net saam. Heer, ons hemelse Vader, baie dankie vir die groot liefde. Dankie dat ons weer so van Jesus Christus kan leer en hoe hy ook ons gered het van al ons sondes. En dankie dat ons weet, maar hy kyk ook mooi na ons. Gaan ook met ons hierdie week en dra ons veilig dat ons elke dag net hy kan aanbid. Amen. Maats, jylle moet 'n mooie dag hê, dan sien ons jylle weer volgende week. Goed gaan.